Goeiemôre gemeente. Baie welkom vanoggend hier in die huis van die Here. Dis vir ons heerlik om almal bymekaar te kan wees weer. En vanoggend by die digitaal en al anders te weer as laasweek waar ons lekker reën en koelerige weer gehad het. Vandag wonder mense wat om aan te trek. So dit is heerlik om ook deel te kan wees van die seisoene wat die Here vir ons gee in die natuur. En ook om bewus te wees dat ons seisoene in ons lewe het wat ons elke dag beleef en anders te beleef. En so dankbaar dat die Here ons as geloofsgemeenskap gee vir mekaar om deur hierdie seisoene van ons lewe te kan beweeg. Ons moet vanoggend heel eers wegspring om julle te herinner dat daar by die voorheer staan met die mandjie, dis daar 'n klomp mense wat op my vra, waarvoor is hierdie? Waarvoor is hierdie? Ek dink jy het al so 'n bietjie vergeet, ons het so rukkie tot op ys gesit tussen die bazaar so goedjies teer, maar met ons dankoffer fees, ons 10de maand dankoffer het ons laas jaar afgeskop met 'n kombers projek wat ons gevra het dat lidmate vir ons asseblief 'n blokkie moet vat en op gaan skryf of verf of naaldwerk op doen as dit is wat jy kan doen, ek kan dit glad nie doen nie. Maar as jy iets kreatiefs hier kan doen of met jou naam, jy hoef nie eers 'n Bybelteks te skryf, en jy kan 'n gebed skryf, net wat jy wil, maar ietsie wat jy wil teruggee in die gemeente. Wat ons saam in 'n kombers gaan vasstuk, of net in 'n groot bak gaan vasstuk, jy mag selfs vir iemand wat nie meer met ons is nie, maar wat deel was van die gemeente, ook iets skryf en hulle naam bysit, as jy wil, want ons wil ietsie vasvang van ons gemeente, en wie is almal deel van ons. So as ek nie neem een blokkie, dit is as julle uitstap hier, is dit daar so in 'n mandjie, ons sal ook weer geleentheid skep later met die kantjies wat nie kan uitpas nie, goed in die saal self, waar julle dit kan gaan skryf as julle wil, maar hierdie kombers gaan nie, ek glo nie, gaan ooit gewas word nie, so jy kan nie gewone kantjie of 'n pen ook skryf. Maar as asblief skryf ons ietsie, bring dit terug na die gemeente toe. As jy weet van 'n tannie of 'n oom wat nie na die kerk kan kom nie, vir wie dit moeilik is om te beweeg, of wat ook siek is, neem vir hulle 'n blokkie en ry tot uit na hulle op so 'n manier dat hulle ook steeds deel voel ook van ons. So asblief onthou julle blokkies. En dan wil ek sommer net ek het vanoggend met die intrekking gepraat soos met die intrapslag in die kerk, en ek wil vra, is daar iemand wat vanoggend vir die eerste keer saam kom kuier wat nie is? As jy dalk net so laag jou hand opsteek en die mense om julle sal sien, baie welkom by ons. As jy nog nie 'n vorm ingevul het nie, asseblief by die deur is daar 'n nuwe intrekker vorm wat jy ook kan invul. Die voorkant is gewoonlik vir volwassenes, en as daar laerskool en hoërskool kinders by is, hoe die agterkant ook ingevul word, of die tweede bladsy ingevul word, dat ons daai inligting ook net kry sien. En dan het ons die 23ste April ons senior burger ete, ons tweede een vir die jaar. Ons probeer om hulle maandeliks te doen, waar was daar groot iets soos die bazaar is wat in my maand plaasvind. En hierdie senior burger ete se naam is, of se tema is 'n napaase ete. So ons wil 'n bietjie terugdink aan Paasfees en dat ons daar gekoop het en so die kos wat ons nou dink aan Paasfees. So asseblief bespreek julle kaartjies. Ek wil baie dankie sê vir almal wat in die Pantak groep reeds is, wat baie vinnig reageer het om nie op WhatsApp te bespreek op die groep nie, maar by die kerktoer en kaartjies kom koop. Baie dankie daarvoor, dit help ons om net so 'n bietjie meer geordend seker te maak dat almal hulle bord kos kry. Die sluitingsdatum vir die kaartjies se verkoop is hierdie donderdag, die 11de, hierdie donderdag om 12:00. So asseblief maak seker dat julle elkeen julle kaartjies het dan teen donderdag 12:00, dat ons getalle kan neem te weet hoeveel moet die dames verkoop daar in kombuis. Dit wissel altyd tussen so 120 en 140. So julle kan dink as daar nog mense bykom en bykom en bykom, maak dit 'n bietjie moeilik om dit kan begroot vir hoeveel jy moet koop. So asseblief help ons dat ons getalle regkry op dit. Dan vanavond het ons jongklomp van graad 6 tot graad 12 is ons by Sandpark. Dis 'n hashtag Imagine in die Unie, Laaiplek en Vredenburg
En die kind, hulle val allemaal saam met ons in vanaand, maar enige een van ons jeug is welkom te kom, al was hulle nie by Imagine gewees nie. Van 3 uur af gaan ons daar wees, terwyl die son nie nog skyn, dat julle lekker kan swem, maar die program begin eers van 5 uur af. So as jy nie vroeër kan kom, jy maak ons seker dat jy van 5 uur af daar is, daar is ietsie te eet en ietsie te drink ook vir julle, maar bring een extra snoepie geld ook saam daar is, as julle ietsie wil koop vir julle dommersop. En dan wil ek vir al die vrae, ek weet of hom gesien inkom, of hy nie net vir ons so ietsie sal kom sê oor die disipelskapgroepe nie, en dit is so bietjie vooruit praat van wat ons in die erediens ook gaan praat ook, maar ek wil vir al die mooi om net weer vir julle te herinner aan ons disipelskapgroepe waarmee ons besig is. Goeiemôre vriende. Vriende, die disipelskapreeks wat ons in die gemeente gebruik is met die half van die medium loods, en ons is nou al hele tydjie daarby betrokke, heel wat van ons lidmate daarby ingeskakel, en ons het nou nog nuwe mense gekry wat ook graag wil begin en ook wil inskakel vir 'n groep, en daarom vanoggend dan nou hierdie uitnodiging vir enigeen wat voel hulle wil graag by so iets betrokke raak. Die disipelskap is is materiaal om vir jou te help om of 'n disipel wees is 'n navolger van Christus. So dit is 'n stap vir stap 'n langdurige proses om meer en meer soos Jesus te wees. Jesus het met sy disipels vir hulle geroep het, gesê kom, volg my, en vir 3 jaar het hulle saam met hom gelewe en gekyk hoe hy gemaak het. En net om in sy teenwoordigheid te wees, het afgegee op hulle lewens. So dit is die proses, en hoe ons het dan ook, die elke persoon kry so boekie, en ons doen so 2 of 3 bladsye in 'n week, en die gedagte is dan om persoonlik stil te raak by die Here, om te hoor wat hy vir jou wil sê deur die gedeelte wat hanteer word. En dan iewers in die week, op 'n dag en 'n tyd, in 'n plek, waar die groepie self besluit, kom hulle by mekaar, en dan gaan hulle weer by die gedeelte, en dit is nou eintlik dan 'n celebration, of net om te hoor hoe die Here met elkeen gepraat het, en hoe hulle dit beleef het. Dit is nie 'n vinnige, quick 7-stap kursus om vinnig by die Here uit te kom nie. Dit is 'n langdurige proses, om stil te word, en by die Here te wees, en te hoor, wat wil hy vir jou sê, in die omstandighede waar hy is. As net so ietsie vinnig en nog bijvoeg, miskien net ietsie meer prakties, ek is ook deel van 'n groep en ons het hier afgelope week stil gestaan, afgelope tydjie al, oor goed wat in ons verlede, in ons lewens gebeur het. En niemand van ons is gespaar van hartseer en goed wat gebeur het, wat vir ons moeilik is om te hanteer. Dit kan wees van skool gewees, goed wat iemand het al ewers eendag vir jou gesê iets wat vir jou net seer gemaak het. Dalk het iemand jou net ingeloop en jy sukkel om dit te verwerk, of het bedrog gepleeg, finansiële krisis geplaas of so, dalk het jy geliefde verloor en jy sit met hierdie ding of hierdie iets wat jy maar dra en wat eintlik dan stremmend inwerk op jou verhouding met die Here. Nou, vir ons is dit nou baie lekker gewees hierdie week om in mekaar te kom en 'n bietjie teruggedink oor ons lewens en goed wat gebeur het en dan nou iewers by 'n plek net te kom en dit ook vir die Here te gee. En ek het so 'n bietjie vooruit geloer en ek is opgewonde om te sien oor hoe ons met die proses begelei gaan word om dan ook vry te kom van dit. Hier is verlowe in Handelinge Johannes 8 vers 31. Hy sê, as jy die waarheid ken, dan sal die waarheid jou vry maak. En net so 'n paar hoofstukke verder, sê Jesus, ek is die weg, ek is die waarheid, ek is die lewe. So, hy wil vir ons vry maak, dit is regtig nie nodig om in so lewe te leef, waar jy swaar kry en waar jy voel, jy is alleen, jy moet maar enige pad te draag. So vriende, ons moet julle uitnooi, ons gaan na die tyd met tee, wees, so as enig iemand wil kom, of nog iets jy wil uitvind of so, dan is julle welkom om by ons te hoor, en as wil graag vir julle die pad wil stap. Baie dankie. Dankie, Albie.
Ons het ook disipelskapgroepe waarby jy kan die disipelskapgroepe wat al die nou van gepraat het waarby jy kan inskakel. Ons omgegroepe en ons kleingroepe wat op 'n minder gereelde basis bymekaar kom. Selfs verskillende ryktes kom raak asseblief deel. Ons het al ons kommissievergaderings wat ook in die volgende tyd plaasvind. Jeug het daar Sondag by ons gevind. Hierdie so Maandag is dit gemeentebediening. Dinsdag is dit eiendomskommissie, Woensdag is dit DVK, ons diensverhoudingskommissie, en dan net 'n week later ons getuieniskommissie. So as jy ergens wil inskakel by een van hierdie kommissies ook, dat jy voel dat die Here het vir jou daai gawe of talent gegee, of dit is die lyn van werk waarin jy besig was, of dit is jou passie, kom skakel asseblief in. Ek wil gou so vinnig gemeentebediening uitpak, en ek wil hier net in julle gedagtes hou wanneer ons met die erediens aangaan, want dit hak by mekaar aan vandag. Ons gemeentebedieningkommissie bestaan in 'n klomp dele eintlik. Dit voel baie vir my dis amper alles wat aan die gang is in die gemeente tussen ons verhouding met God en ons verhouding met mekaar. En dit het te doen met ons eredienste, ons sang, dit het te doen met kursusse, klein groepe, disipelskapgroepe, omgegroepe, gebedsgeleenthede. Dit het te doen met ambtsbediening, ons ouderlinge, diakens, dienswerkers, ons kerkraad. Hierdie kommissie het te doen met ons nuwe intrekkers. Ons het môre 4:30 juis 'n groep wat bymekaar kom om bietjie te dink hoe kan ons ons nuwe intrekkers welkom laat voel en intrek by die gemeente. Sê dis baie welkom as jy ook daarby wil inskakel. Dit is ons sosiale deel van die gemeente, ons kolonia funksie waar ons ietsie reël vir die gemeente om saam te kan kuier. Dit het te doen met opleiding, dit het te doen met ons gemeente kamp wat ons droom om te hê. Sê dit kan hoor dat gemeentebediening het 'n baie wye spektrum waarby ons betrokke is, sê die kommissie. So as ek iets genoem het vandag wat dalk jou hart aanraak en jy sê dit is waar ek wil deel wees, asseblief kom praat met my en kom meld aan en kom raak deel van hierdie kommissie wat ook op so 'n manier kyk na ons verhouding met God en ons verhouding met mekaar hier in die gemeente. Die eiendomkommissie is die ouens wat kyk na ons eiendomme om dit op te knap, seker te maak goed gaan agteruit nie as iets breek, bietjie vooruit droom. Hulle kom Dinsdag bymekaar en dan DVK is ons personeelversorging en dit is die twee dele, die personeelversorging en dan ook die wettige deel van om personeel te hê in die gemeente. So dit is die hele resources ondervinding. So as daar enige van julle is wat ervaring daarin en wil deel raak daar of wil deel raak van ons personeelversorging, as dit in kontak dan ook vir my of vir die kerkkantoor of vir jou Johan en Beer. Vir eiendomme kan julle vir Dirk en Poggenkoek kontak. Dit is nou 'n mond vol gesaam met alles wat ons mee besig is in die gemeente. Ons is so dankbaar daarvoor. Ons het maandag in die personeel, 'n maandag in die personeelvergadering, en dan sê ek net altyd vir julle dankie dat ons 'n gemeente is wat besig is en aan die gang is. En waar daar ruimte is vir mense om in te skakel. En vanoggend is dit net weer op my hart om ongelooflike dankbaarheid van wie ons as gemeente kan wees om ook te kan uitreik in die gemeenskap daar buite. Maar vanoggend is dit 'n uitreik na mekaar toe en 'n hallo sê. So draai sommer gaan na die persoon langs jou toe as jy gemaklik voel of agter en voor en sê net vir hulle welkom vanoggend in die huis van die Here. Ja. Ek kry 'n waai daar agter in die voorportaal en ook dankie dat julle my ook laat welkom voel. Sommige net so saam met dit is dit ook 'n stil word en 'n bewuswording dat ons in die Here se teenwoordigheid is. En daarom wil ons vanoggend ook die lied Spreek Heer saam sing as gemeente om vir die Here te vra, Here, praat met ons vanoggend hier waar ons bymekaar is. Maak ons bewus van U teenwoordigheid.
en laat ons in die teenwoordigheid van hom instil word. So kom ons sing saam spreek. Yeah.
wonder wie van die kinders gaan my vandag glo as ek vir julle sê ek staan kaalvoet hier agter die preekstoel. Wie glo my? Wie wil kom kyk? Of kan jy my ry? Wie wil kom kyk of ek regtig kaalvoet staan nou? Kom uit te gaan. Bly net hier so staan, want jy het al gedoer wat nie so uitgaan. Wie van julle kan my glo as ek sê ek het twee groot olifante hier agter die kansel? Nou is die hande minder. Is dit minder geloofwaardig dat ek twee olifante hier agter die kansel kan hê? Wie wil kom kyk? Kom kyk gegaan. Jy moet daar oor sien. Sê gaan vir hulle wat sien jy? Daar is olifante. Kijk, sê, daar is olifante, maar... Kom, leid. Beide wil jy nog steeds die groen wijs vir hulle. Vandag gaan ek met die praat in Johannes 20 verder waar Jesus verskyn aan nadat hy verskyn het aan die disippels aan Thomas. En waar hy gesê het as ek nie self sien nie, sal ek nie glo nie. Hy wil self sien om te kon glo. Dis ons partykeer baie moeilik om dit wat ons nie sien nie te glo. Maar ons gaan net so 'n bietjie verder daar gesels. So die ouers het 'n baie belangrike werk nou, hulle mooi was dit, want hulle moet vir die kinders vertel wat het ek verder in die erediens gesê. Maar die kinders is welkom om nou uit te beweeg na hulle katekese klasse toe, wanneer ons die volgende liedjie sing, Here Redder groot en magtig. Kom ons staan en dan sing ons dit saam.
ons raak net vir 'n oomblik stil. Here, baie dankie dat ons vanoggend ook die woord kan kom oopmaak. Here, om saam met Thomas wat so moeilik geglo het, vir 'n oomblik te kan kom vra, maar Here, ons wil U ook sien. Dankie dat U vir ons 'n geloofsgemeenskap gee om ons te help om U raak te sien. Disipelskapgroepe, omgeegroepe, Here, Bybelstudiegroepe, gemeenteaktiwiteite, oggenddienste, eredienste, waar ons meer bewus kan word van U teenwoordigheid in ons lewe. Amen. Ek wonder wie van julle sal die volgende lied herken as ek nou vir julle so 'n bietjie van die woorde sê. All I need is the air that I breathe, He is to love me. Dis 'n lied voor my tyd gewees, dit was in die 70s. Wie dit geskryf? Die Speed Sextop is hier agter. Dit was die Hollies gewees wat dit geskryf het en gesing het, nie? All I need is the air that I breathe, He is to love you. En mense hoor dit soms nog op die radio en dis 'n lied wat ek dink baie van julle kan assosieer mee. En dis nogal gepas want hierdie liedjie onderstreep 'n baie belangrike ding van ons lewe. Ons is wat ons liefhet. Ons word bepaal deur wat ons liefhet. Al wat ons nodig het is hierdie ding of die mense wat ons liefhet. Meer as ons denke, meer as ons kennis, word ons bepaal en beïnvloed deur wat ons in ons diepste wese liefhet. Ek wil vir julle 'n oomblik kans gee om nou vanoggend regtig stil te kom word in die teenwoordigheid van die Here op 'n ander manier. En ek wil hier met hierdie hele gedagte hou van ons is wat ons liefhet en ons word bepaal deur wat ons liefhet. Ek gaan vir julle 'n asemhalingsoefening doen waar julle net rustig raak en bewus raak van julle asemhaling. En dan gaan ons net toe oor na die luister wat gaan oor die asem wat ons inasem. Met hierdie idee en bewusmaking wat ek nou vir julle sê, dat ons is wat ons liefhet en ons word bepaal deur wat ons liefhet. So ek wil hê julle moet sommer net julle oë toemaak daar waar julle sit. Probeer gemaklik sit as jy kan, al twee voete op die mat neersit. As jy nie te koud kry nie, kan jy jou hande op jou skoot neersit. En dan wil ek hê jy moet bewus raak van jou asemhaling, iets wat jy outomaties elke dag doen. Ek wil hê jy moet 'n diep asemteug in asem en vir 'n oomblik hou en hom weer uitblaas. Weer inasem. Hou en uitblaas. Hou aan met hierdie diep asemhaling terwyl jy luister na die volgende lied. This is the air I breathe.
asem gehaal het en na die volgende lied geluister het. Here, maak het ons net weer bewus dat ons vandag in U teenwoordigheid sit. Heer, ons weet dat ons vir die oomblik op U kon fokus. Heer, ons weet op die oomblik wanneer ons voete by die kerk uitsteek en begin stap ons kar toe, is daar soveel goed wat weer indring ons lewe en weer plek kry om die eerste liefde te wees in ons lewe. Here, maak ons ore vanoggend oop. Maak ons harte ontvanklik en laat ons besef, Here, dat U is die een na wie ons smag. Om in 'n verhouding met U te wees, is wat ons wil doen, Here. En laat ons aanbidding aan U soos die asemhaling raak wat elke dag net deel is van ons lewe. Amen. Ons aanbid wat ons lief het. Dit word soos die asem wat ons elke dag inasem en nie sonder kan klaarkom nie. Ons behoeftes aan mag, aan geld, aan liefde. Raak die goed wat ons lief het. Enige van hierdie drie basiese dinge kan die dinge raak wat ons eintlik aanbid, wat ons lewens stempel. Martin Luther het gesê, whatever your heart clings to and confides in, that is really your God. Ek sê dit weer, whatever your heart clings to and confides in, that is really your God. Ons is wat ons lief het. Ons aanbid wat ons lief het. Ons lewens word bepaal deur dit wat ons lief het. Geen wonder dat God vir ons die wet gegee het in die Ou Testament, die eerste 5 boeke van die Ou Testament spel vir ons uit hoe ons vir God moet lief hê en ons naaste soos onsself. Van Genesis tot Deuteronomium is dit 'n goue draad wat deur daai 5 boeke gewewe word. Verhale in die geskiedenis wys hoe ons naaste moet lief hê en wat gebeur as ons dit nie het nie. As ons dit nie doen nie. Die wysheidsliteratuur begin waar jy die Here met ontzag lief het en hoeveel gewig God in jou lewe moet dra as jy bid en vra vir wysheid. Geen wonder dat Jesus in die Nuwe Testament eintlik die hele wet kom saamvat in 2 gebooie, in die liefdesgebod, eintlik 'n dubbele liefdesgebod, wanneer hy sê, jy moet my lief hê en jou naaste soos jouself. Jy moet God lief hê met jou hele wese, jou hart, siel, krag, verstand, jou liggaam, alles, en jou naaste soos jouself. Want as jy vir God lief het, sal jy jouself lief hê, oneindig lief hê, omdat jy weet hoe kosbaar hy jou geskep het. En dan sal jy jou naaste ook so lief hê, omdat jy weet hoe lief God vir jou is. Want ons aanbid wat ons lief het. Ons is wat ons lief het en ons lewens word bepaal deur wat ons lief het. En alle mense is aanbidders. Dit is wie God ons gemaak het om te wees. Hy het ons gemaak om te aanbid. Hy het ons gemaak met 'n smagting om iets groter te aanbid. So as jy nie daai smagting om vir God te aanbid in jou lewe het nie, dan gaan jy dit vul met iets anders in jou lewe. Jy kan baie vinnig agterkom wat en wie dit is wat jy aanbid. Kyk net na wat jy elke dag doen, waarna jy luister, wat jy kyk, waar jy droom, waar jy wakker lê. Volg die spoor van jou tyd, sommer in die afgelope week. Dink net in die afgelope week, waar het jy jou tyd spandeer?
jou energie, jou geld, jou realiteit. Aan die einde van die spoor sal jy troon sien en daarop sal jy sien wat is die ding wat jou tyd hierdie week in beslag geneem het, of die persoon wat jy die meeste op prys gestel het, wat jy aanbid het. Jy kan dit ontken, jy kan sê dit is nie so nie, maar sien is groot. Gaan skryf bietjie neer en fokus bietjie op wat is die goed wat jou tyd in beslag neem, en jy sal sien. Jy sal sien dat die Here baie vinnig agter gaan staan wanneer ons besig raak met die dinge van ons lewe. Jy kan moedeloos wees daaroor, of jy kan boedel oorgee, maar die spoor dat die troon lieg nie. Ons dade spreek harder as ons woorde. Ons diepste behoefte kom uit in dit waarmee ons besig is. Soos God jou diepste behoefte is, as hy die een is dat jy smag, 'n verhouding met hom, dan is dit wat sal uitkom in jou dag tot dag taak, in jou dag tot dag bestaan. Wat ons moet besef is dat aanbidding is 'n elke dag ding. Al die dinge wat hy praat oor die disipelskap groep, het gesê, hy is nie 'n kursus wat vinnig vir jou in 7 stappe gaan sê hoe jy nader aan die Here gaan kom nie. Dis 'n proses en dis 'n lang proses wat 'n mens stap in die disipelskap groep. Dis dieselfde wat ek wil sê rondom aanbidding. Want as jy in die disipelskap pad met die Here stap, dan word aanbidding 'n ding wat daagliks deel is van jou lewe. Dit word nie net die sondagse erediens wat ons by mekaar kom. Dit word nie net die klein groep ergens in die week of die saamkuier of die stilte tyd in my kamer nie. Dit word nie net die stukkie swart agter my boeke of die kyk na die wêreld om buite. Dit raak elke aspek van jou lewe. Daar waar jy swat, waar jy werk, waar jy tuis is, waar jy iemand versorg, waar jy kuier, waar jy sport kyk. Aanbidding word 'n elke dag ding, wil 'n elke dag ding, moet 'n elke dag ding wees. Hoekom so? Omdat God jou so gemaak het. As jy hom nie in die middelpunt sit van aanbidding nie, gaan hierdie ander goed inkruip en gaan dit deel raak van jou aanbidding. Die belangrike vraag om te vra is, hoe kry ek dit dan reg om die regte goed te aanbid, die regte goed in my lewe? Eerstens moet jy besef, jy is vir God gemaak om hom te aanbid. Jy is nie gemaak vir enigiets anders te. God het jou gemaak om hom te aanbid. Om hom te eer. Ons praat van 'n sonoggend erediens. Ere aan God. Diens aan God, diens aan mekaar, diens aan die gemeenskap, maar dit vloei vanuit ons aanbidding aan God. Uit ons eer aan God. Tweedens moet jy besef dat jy hulp nodig het om vir God te aanbid. Ek gaan net 'n bietjie meer daaroor sê. En derdens moet jy besef dat God vir jou alles gegee het wat jy nodig het om hom te aanbid. Hy het vir jou hulpmiddels gegee waarmee en waardeur jy hom kan aanbid. En ek gaan dit ook so 'n bietjie uitpak nou. Die eerste is, jy moet besef jy's gemaak om vir God te aanbid. En hy sê, en die tweede ding wat ek gesê het, is jy hulp nodig om te aanbid. Maar gee vir jou wat jy nodig het. Die eerste ding wat hy vir jou gee, wat jy nodig het, om te kan aanbid, is iets wat ons al weet. En ons kanselkleed sê dit nie voor. Wie van julle kan vir my sê, wat sê ons kanselkleed? Ek heb nou allemaal skaam. Die kinders nou uit, jy is nou my toe, maar ek moet help hier. Wat sê ons kanselkleed?
die woord bly ewig. Wat gee God vir ons heel eerste om ons te help in aanbidding met hom? Die woord bly ewig. Die woord van God help ons om God te aanbid. Die Bybel is onontbeerlik, die ding wat ons op die regte dinge laat fokus en ons help om God te aanbid. God gee selfs vir ons die woorde in Psalm, en ek het al baie daaroor gepraat, want ek is so spyt dat ek so laat in my lewe eintlik besef het dat die Psalms is regte gebede wat woorde is wat ek kan bid tot die Here. Sien jy nie hoe om te bid of wat om te bid nie? En het voel vir jou gebed elke dag dieselfde is, van die Psalms en gaan bid hulle neer. En besef dat die Here vir jou woorde gee om ook met hom te praat en om jou te leer om te aanbid. Gaan skryf jou eie Psalms of aanbiddingsliedere, al kan jy nie note daarop sit nie, sit die woorde neer. As jy hou daarvan om te skryf, maar gebruik die woord van God as jou beginpunt en jou wegspring om God te aanbid. Die Bybel is vol gebede en maniere hoe ons leer om vir God aanbid. Daar sonder kan ons nie vir God reg aanbid nie. Daar sonder weet ons nie of ons besig is met die regte dinge nie. En dan begin ons weer plek maak vir dit wat ons dink belangrik is in ons lewe, as die woord van God nie voorstaan op ons lewenspad nie. En dis 'n dag wat sy oordink en stilstaan by die woord van God. As jy iets in die woord van God raak lees, 'n belofte of 'n stuk aanbidding, gaan skryf dit vir jou neer en plak dit oral in die huis op waar jy kan. Sit dit vir jou op 'n stemboodskap op jou foon as jy wil, dat as jy wekker afgaan, dat dit die woorde is wat jy hoor. Stel dit as jy wekker sy alarm wil ek aan sien. Maar oordink die woord van God die heel tyd in jou lewe. Die tweede is die Heilige Gees. Ons is op pad na Pinkster toe, dat ons juist vier, dat God vir ons sy Gees gegee het, dat hy ons nie alleen gelos het nie, dat hy die Heilige Gees gegee het om saam met ons die pad te stap. En hy gee vir ons sy Gees, hy gee vir ons sy Gees om die woord te kan verstaan en oop te breek. Dis nie die doel nie wat geswat het vir baie jare om te staan en die woord oop te breek nie. Dieselfde Heilige Gees wat in my is, is in elkeen van julle en gee die Here vir ons die Heilige Gees. Ek het nie daar die gawe gekry om hardop daar te praat en vir julle te sê en in julle lewens te kan inwoon, dis my lekker. Maar jy het dieselfde Heilige Gees wat die woord van God vir jou oopbreek as die Heilige Gees wat vir my die woord van God oopbreek wat ek vir julle kan vertel. Te vra vir die Here om deur sy Gees vir jou te wys en te leer en te herinner om te aanbid. Die Heilige Gees word aan elkeen van ons gegee om ons te begin lei die dag wanneer jy besef het dat jy kan nie verder alleen sonder God nie en dat jy 'n kind van God wil wees. Daai dag kry jy die Heilige Gees. Jy kry hom eers later nie. Nie eers as jy genoeg geld in die kollektekas ingegooi het, of as jy nou 'n jare Christen was, of die Heilige Gees is deel van jou lewe, die oomblik wanneer jy sê, Here, ek as mens kan nie alleen meer nie. Ek het U nodig en ek weet U is my koning en ek sit U eerste in my lewe. Dan is die belofte daar wat God sê, maar ek gee my Gees vir jou, ek help jou, ek beskerm jou, ek draai jou. En daai belofte het gekom die dag, toe hy opgevaar het na die hemel toe, met die uitstorting van die Heilige Gees by die disippels. As ons terugdink aan laasweek,
En die gedeelte waar Jesus aan die disippels verskyn het, het hy nadat hy aan hulle verskyn het, het hulle vrede gegee het, vir hulle vrede vir julle. Soos die Vader my gestuur het, stuur ek julle ook. Dan sê hy in vers 22, nadat hy dit gesê het, blaas hy oor hulle en sê, ontvang die Heilige Gees. As julle vir mense hulle sondes vergewe, word dit hulle deur God vergewe. As julle dit nie vergewe nie, word dit nie deur God vergewe nie. Reeds daar het hulle die Heilige Gees ontvang, nie om daar uit te gaan getuies te wees nie. Dit kom die uitstorting van die Heilige Gees 'n bietjie later. Maar hierdie eerste deel, die eerste gee van die Heilige Gees, was om te sê, jy moet mekaar lief hê. Vergewe mekaar. Ek gee vir julle my Gees om julle te help om dit reg te kry. Sit terug na die wees lief vir God, aanbid eerste, wie is eerste in jou lewe. Die Heilige Gees sal jou help om vir God in jou lewe te kan dien en dan bid in elke lewensruimte. En die derde is die gemeente. God gee vir ons die gemeente om ons te help en te leer om te aanbid. Dink nie jy besef die waarde van gemeente totdat dit nie daar is. Ek dink dis alweer baie ver in ons gedagtes dat in die COVID-tyd kon ons nie by mekaar gekom het soos wat ons as gemeente by mekaar gekom het nie. Hierdie afgelope Paastyd, Paasnaweek was daar vir my die belewenis van reg oor die nag waar ek met predikante gepraat het wat hulle gevoel het, iets het hierdie Paasnaweek gebeur, mense het die kerk toe gekom, mense wat nooit meer kerk toe gekom het nie. Ek kan net myself uitmaak dat die mense is wat weer besef, hulle kan nie sonder die gemeenskap van gelowiges nie, hulle kan nie sonder die mense wat God vir ons om mekaar gesit het nie. Ons breine is so mekaar gesit, dat ons breine krimp en stagneer en verswak as ons nie tussen mense is. God het ons gemaak om tussen ander te wees. En ek weet nie of julle besef hoe belangrik is jou rol vanoggend hier en daar waar jy iemand toe gedraai het en hulle gegroet het, want dalk is dit die enigste ruimte waarna daai persoon in die week kans sien om na uit te kom. Dalk is dit hierdie persoon se enigste kontak met mense gedurende die week. As jy nie in daai situasie is, nie besef jy nie die kosbaarheid daarvan om mense om jou te hê. As jy nog nie die alleen wees gevoel het en beleef het nie, sal jy nie verstaan hoe kosbaar gemeente wees is en waar God ons mekaar gee as 'n uitgebreide familie. Dis weer eens daai ding sien is groot. Om dit te beleef is om te glo. Om te beleef dat God vir ons hierdie ruimte skep. Ek wil vir 'n oomblik gaan stilstaan in Johannes 20 as julle daar net wil braai. Johannes 20 vers 24 en 34. Dit sluit direk aan met die teks van laasweek waar die disippels vir Jesus, waar Jesus aan die disippels verskyn het in die bokamer en waar God hulle net Jesus aan die Heilige Gees oor hulle uitgeblaas het en hulle gesê het van vergewe mekaar. Vanaf vers 24 staan daar Thomas, wat ook Didymus genoem is, een van die 12 was nie by die disippels toe Jesus gekom het nie. Die ander disippels sê toe vir hom, ons het die Here gesien, maar hy sê vir hulle, as ek nie die merke van die spykers in sy hande sien en my vinger in die merke van die spykers steek en my hand in sy sy steek nie, sal ek dit nie glo nie. 8 dae later was Jesus se disippels weer by mekaar en Thomas was by hulle. Hoewel die deure gesluit was, het Jesus gekom en tussen hulle daar gaan staan en gesê, vrede vir julle.
Daarom sê hy Thomas, bring jou vinger hier en kyk na my hande, en bring jou hand en steek hom in my sy, moet nie langer ongelowig wees nie, maar wees gelowig. En Thomas sê vir my Here en my God. Toe sê Jesus vir hom, glo jy nou, omdat jy my sien. Gelukkig is die wat nie gesien het nie, en toch glo. Jesus het nog baie ander wondertekens wat nie in hierdie boek geskrywe is nie, voor sy disippels gedoen. Maar hierdie wondertekens is beskrywe sodat julle kan glo dat Jesus die Christus is, die Seun van God, en sodat julle deur te glo in sy naam die lewe kan hê. Die eerste ding wat ons in hierdie verhaal van Thomas moet raak sien, is hy was nie by die disippels die eerste keer toe Jesus aan hulle verskyn nie. By die ervaring van die opstanding gemis. En dis wel moeilik om te aanbid, dis wel moeilik om te glo dat Jesus het opgestaan en soos die ander disippels aangaan om groot te praat oor Jesus en oor sy opstanding, is dit wel moeilik om deel te wees van hierdie aanbidding. Dit is vir die disippels appelhaal vir asemhaal, elke dag, Jesus het opgestaan, hy het opgestaan, hy leef, dit verander my lewe. En Thomas sê, ek glo dit nie, ek het nie gesien nie, ek wil dit sien, ek wil vat in die merke van sy hande. Ons weet nie hoe Thomas nie daar was. Hy was toch deel van hierdie nabij groep aan Jesus. Hoekom was hy nie daar aan die woonkamer? Is daar iets anderste in sy lewe wat belangriker was? Iemand anderste of iets anderste wat hy lief gehad het? Was dit al omdat hy teneergesteld was, omdat Jesus nie was wat hy gedink het hy sy pas nie? Misschien was dit omdat hy bang was vir die Jode, maar dan sy homself toch ook toegesluit en sal die disciples nie boven. Maar hy dwaal hy af eindelijk aan die en. Misschien het hy van die verplichtinge gehad. Misschien het hy nie opgegee dat dit gelijk is op die disciples is wat uitreik na hom. Nie hy na hulle nie. Thomas verset om teen die boodskap. Hy verset om teen die boodskap wat die disciples bring. Arrogant, skepties, eintlik skaam, kwaad, vyandig, uitdagend. As ek nie kan vat nie, as ek nie kan sien, as Jesus nie aan my verskyn nie, gaan ek nie geloof wat hy sê. Hy was nie daar nie. Hy moet op 'n manier homself verdedig dat hy nie daar was nie, dat hy die ongelooflike geleentheid gemis het. Hy het gesien dat Jesus aan die kruis gesterf het. Maar hy was nie daar toe hy opgestaan het nie. Hy het homself fisies oortuig dat is waar. Ons beleef dit so baie in ons eie gemeente en ons eie lewens dat ons vir God gemis het. Ons mis dat Jesus opgestaan het. Dit is amper half skepties, afwysend, wantrouig is. Sy het nie self beleef nie. As ek nie self voel hoe die Here in my lewe werk nie, dan kan jy maar getuig. Ek doe die skepties daarby. Maar toe Thomas kom, en in die verhaal sien ons raak, iets kostbaar, ek wil hier moet het hoor. Toe Jesus weer verskyn, hy verskyn aan Thomas, doen hy nie wat Thomas alleen is. Hy doen nie die ergens wat Thomas alleen en stil is. Thomas is die een wat sê, ek glo nie. Maar Jesus kom en hy besoek hom. Hy besoek hom in die teenwoordigheid van sy vader, van die gemeente, daai klein gemeenskap nie. Weer, 8 dae later, toe die disciples weer in mekaar was, in God se teenwoordigheid. En Jesus weer verskyn, en hierdie keer was Thomas by. So ergens was daar iets wat hy gesê het, hierdie
Iets is dan waar hiervan. Ek moet sorg dat ek na by die disippels is. Ek moet sorg dat ek hier is as Jesus dan weer verskyn. En 8 dae later verskyn Jesus binne die geloofsgemeenskap. Hoekom? Want dit is daar waar ons leer wat dit is om Jesus te volg. Jesus kon dan nog maar net verskyn. Maar Jesus verskyn dan ook by die disippels om vir die disippels te sê en te wys, ek het hierdie man se behoefte gehoor, ek het dit raak gesien. En hy kom bevestig weer by julle. En julle sien is glo. Thomas wil vat en sien. Sien is glo, julle sien dat Thomas ook nou sien. Julle sien dat Thomas ook nou glo, omdat hy kon vat en kon sien en regtig weet dat ek leef. Dis in hierdie ruimte waar daar ondersteuning is, selfs vir die wat arrogant en skepties is oor wie God is. Dis wat ons geloofsgemeenskap moet wees, dit is wat ons as gemeente moet wees, dat daar plek is vir elkeen, selfs die wat skepties is, selfs die wat twyfel, selfs die wat nog nie die Here meer ken, selfs die wat hom al lank al ken, maar afgedwaal het. Hier is waar die ruimte is, waar ons kan sê, maar raak deel, wees deel. Dis 'n veilige ruimte waar God jou wil kom ontmoet. Thomas word oortuig binne die gemeenskap van gelowiges, nie daar buite nie. Hy word herstel en ingetrek in die aanbidding van Jesus as sy Here en sy God. As die een waarop die hele lewe draai, die een wat Thomas met sy hele wese kan lief hê en aanbid. Dis belangrik dat ons gemeenskap van gelowiges is. Ons het mekaar nodig. Dit is waar ons saam is, waar ons saam die Here aanbid, waar ons saam leer wat dit is om die Here te volg. Dit is hier waar ons mekaar dra en op die regte pad help wanneer ons die pad duister raak. Dit is hier waar ons leer om God na te boots, om geloofsgewoontes in te oefen, om baie te wees, om te bid, te bedien, bemoedig, getuig, gee. Dit is geloofsgewoontes. As ons dit nie inoefen nie, as ons dit nie doen nie, as ons nie voorbeeld het van dit gebeur nie, is dit vir ons moeilik om dit te kan doen. 2 Korintiërs 3 vers 18 sê ons word alweer verander om aan die beeld van Christus gelyk te word. Dit is die Here wat die Gees, dit is die Gees van die Here is. Dis hier in die geloofsgemeenskap waar ons betrokke raak, waar ons na mekaar uitreik en mekaar bedien, waar ons beleef wat God vir ons sê, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Dit is amper soos om te sê, ek wil nou die eed volg, maar dis moeilik om alleen te volg. Ek kan alles weet van hierdie die eed, maar as ek dit nie doen nie, as ek nie prakties toepas in my lewe, as ek nie daarmee besig is nie, dan gaan ek dit nie kan regkry. Dit help nie dat ek hierdie kennis het van wat ek gelees het oor. En die van julle wat al ooit in die eetskool, ek praat nie van gewig verloor, ek praat nie van gesond te eet om die dokter te jou sê jou gesondheid is nodig dat jy bietjie anders te eet. Dis baie makliker as iemand anders te saam met jou so eet. Dan help jy hulle mekaar. Om die Here te aanbid is nie, ek wil dit nie afmaak as jy eenvoudig soos dit die eet of gelykstel na aan nie, maar ek wil vir julle die prentjie gee van om dit saam te doen, maak dit vir ons makliker, en is dit vir ons makliker om in te oefen, dat dit soos ons asemhaling raak, dat dit deel word van ons lewe. Dat soos wanneer Thomas sê, ek het gesien en ek glo, dat hy kan vashou daarin. Want die ding van aanbidding is, ons moet nie goed aanleer nie, ons moet ook goed afleer. Daai goed wat op jou troon sit,
is die goed wat jy moet afleer, wat jy moet afval, sodat daar plek is vir God om op die troon te sit. Sodat plek is vir God as die een wat jy moet aanbid. So ons moet hierdie dinge afleer en ons moet nuwe dinge aanleer. Selfs om in die erediens te sit, wanneer daar predikant is waarvan ek nie hou. Om aan te leer, om te luister, om te weet, is die Here wat praat met my vandag. Gee nie om wie dit is wat die woord bring vandag. Dis om aan te leer, om sensitief te wees vir die Here se teenwoordigheid, om te luister wanneer, om te doen en te gee en betrokke te raak by iemand of by iets in die gemeente. Aanbidding raak 'n asemhalingsoefening. Dit raak dit elke dag. As ek nou vir julle vra, wie van julle haal nog steeds so diep asem soos wat ek julle aan die begin van die erediens laat asemhaal het? Wie gaan eerlik vir my kan sê julle doen nog? Maar die regte manier om asem te haal is daai manier wat ek julle geleer het aan die begin van die erediens. Maar skaars 3 kwartier later het ek al klaar vergeet hoe jy moet asemhaal. Om vir jou liggaam al die suurstof te gee wat jy nodig het. Ons het mekaar nodig. Ons moet herinner daaraan hoe ons moet aanbid en wie ons moet aanbid. Johan Calvin het gesê, die kerk is soos 'n gym, 'n oefenveld, 'n skool, 'n gemeenskap van voorbereiding en invulling waar ons besig is met die proses van heiligmaking wat God gee vir ons om in te oefen. As jy hierdie inoefen begin doen, dan is dit die regte dinge wat jy gaan begin begeer, die regte dinge wat jy wil doen, want ons harte is deur God se gees in ons gemeenskap van geloof deur geloofsgewoontes verander. God is hier. Hy is nie net in die buitengewone dinge hier nie. Hy is nie net hier vir Thomas wat ons sien en voel nie. God is hier teenwoordig en net deur te weet hy is hier, is al klaar wow en 'n belewenis om te hê. Ons kan maar net besig wees met die dinge van God. Hy sal die groot goed in ons lewe doen en die klein goedjies. Wanneer sy asemhaling, sy aanbidding deel raak van ons lewe. Ons sluit dit aan. Here, baie dankie dat ons vanoggend kan kom stil word voor U Here. Here, kom vra dat U, soos vir Thomas, ons oë sal kom oopmaak, dat ons U sal kan sien en kan ervaar, Here, maar dat ons ook weet dat U dit in geloofsgemeenskap kom doen. Here, dankie dat U ons as gemeente vir mekaar gee om ook mekaar se lewens te kan sien, sodat ons kan glo, Here. Here, help ons om elke dag U raak te sien. Raak te sien in alles om ons, in die mense om ons, en die dinge wat in ons eie lewe gebeur. Maar Here, help ons dat hierdie aanbidding in ons lewe so sal word, dat dit soos asemhaling sal word, Here. Dat ons die ander goed wat op ons troon is, dit wat ons weghou van U hand, sal afskuif, sal wegvat. Here, help ons om U op die troon te sit. Dat U ons aanbidding word, dat ons kan sê, ons sien, en daarom glo ons. Ons sien wie U is, ons sien wie op U in ons gemeente is, ons sien wie in ons gemeenskap is, en daarom glo ons. Here, help ons om U raak te sien. Amen. Gaan ons kans gee vir U, om U van die produkte, en sal jy die lied aan coming back to the water version. Here, wat vandag ons net om dankie sê, dat ons U ook kan eer en aanbid met ons dankoffers, Here. En dat ons weet dat dit deel is van ons aanbidding aan U.
Heer, ons wil U dank dat ons as gemeente by mekaar kan wees. Heer, op so 'n manier ook vandag U naam kan groot maak. Amen. Wil elkeen van julle uitnooi as jy nog nie saam kan kuier by die tee nie. Moenie vandag haastig huis toe jaag nie. Kom drink 'n koppie tee saam as daar iemand rondstaan wat nie met iemand gesels nie. Wees jy die een wat uitreik en met hulle gesels. Want dit is ons geloofsgemeenskap. Dit is deel van waarom God ons mekaar gegee het. Om mekaar beter te leer ken en te dra. Selfs net 'n koppie tee saam te drink en te hoor hoe gaan dit vandag met jou. Kom ons staan en sit ons af met die eise in die to be.